Jy sien, want 'n 20,000 sitplek auditorium wil betaal wees elke maand. Is julle met my? OK, so ek wil nie die negatiewe nou op jou sit nie. Ek lê die skuld voor die kerk, want ons mense word nie geleer nie. Nou sê die skrif daar in die Ou Testament, hy sê my volk gaan ten gronde. Nie as gevolg van 'n tekort aan praise en worship nie. Nie as gevolg van 'n tekort aan gebed nie. As gevolg van 'n tekort aan wat? Kennis. Ja, Hosea 4 vers 6. Kennis. My volk gaan ten gronde weens kennisgebrek. En dan gaan hy verder, dan sê hy, omdat jy die kennis verwerp het. Wat se kennis? Die kennis oor wie ek en jy is in Christus. Omdat jy die kennis verwerp het, sê die Here, daarom sal ek jou verwerp. Jy sê, dit klink erg nie. Hy sê, ek sal jou verwerp dat jy vir my die priesterambt nie bedien nie. Dit klink sleg, maar dis 'n aanklag teen die kerk. Iemand het eendag gesê, ek praat met 'n ou toe ek nog in Afrika bedien het, praat ek met 'n dokter. En hy sê vir my, "You know, JP, the gospel in Africa is spread 5 million miles wide, but only 5 millimeters deep." Wat sê hy? Dis 'n aanklag wat hy het teen Christendom in Afrika, nie net in Afrika, in die wêreld. Ons het nie diepte. Ons het nie wortels in die grond nie. Want ons gebrek aan kennis, ons val rond. Ons val rond in ons gebrek aan kennis. En die teaching wat ek jou begin gee het, ons het begin, julle onthou, ons het begin met migrasie. En ons is eintlik nog steeds besig met migrasie. Maar wat is ek besig om vir jou te leer? Ek is besig om vir jou te leer is druk jou wortels diep in die grond in en trek vas. Hoekom? Want ons wil die nutrients uit die grond uittrek. Hoekom wil ek die voeding uit die grond uittrek? Want die boom moet groei. Is dit nie waar nie? Die boom moet groei, die boom moet vrug voortbring. Wat is daai vrug wat ons moet voortbring? Die nege vrugte van die Heilige Gees. Wanneer mense in jou en my teenwoordigheid sit, dan moet hulle sê, ek wil by hierdie ou sit, want ek kry 'n boodskap, ek kry vrede by hierdie persoon. Dis nie 'n geklaarheid van die oggend tot die aand nie. Ons het mos al daaroor gepraat, nê. Nee. Jy wil by hierdie ou wees, want jy ervaar iets by hom wat jou gees voed. Amen. Yes. So dit is die boodskappe. Die boodskappe wat ek jou gee is dieper as die normale boodskap, want waarmee is ons besig? Ons is besig om op die fondasie van die apostels en die profete te bou. Jesus Christus is die hoeksteen en die gebou moet gelykmatig opgetrek word. En wat die aanklag teen die kerk is in die vorige seisoene waarin jy jou en ek my bevind het, is die ouens het net begin bou. Hulle daar op 'n hoek begin, dan begin bou hulle rondom. Dan sê hulle, kom ons sit dak op, maar hier ons is nog nie eens vensterhoogte. Hier is ons al bo, ons kan pilare vasmaak hierso. Maar hierdie kant is die huis. Verstaan jy, die huis is nie evenredig opgetrek.